Goeiemôre. Ek hoop dit gaan goed met ieder en elkeen van julle. Die waarheid en die leuen, ons hoor gereeld van 'n waarheid en 'n leuen in die skrifte. So kom ons kyk wat is die definisie van die skrifte. As julle nie meer saamstem nie, gaan lees julle eie skrifte of quoteer julle eie skrifte. Moenie vir my opinies in die comment gee nie asseblief. Word nie aanvaar nie, dit maak jou net deel van die leuen gedeelte wat ons nou van gaan lees. So wat is die waarheid volgens die wet? Psalm 119 vers 142 en ek gebruik die 83 vertaling. As die skrif wat ek het lees. U geregtigheid is die ewige geregtigheid en u wet is die waarheid. Ek sê dit nie. Dit staan geskrywe in die Bybel. U wet is die waarheid. Psalm 119 vers 151. Al is hulle naby wat op my jag maak. U gebooie is die waarheid. U gebooie is die waarheid. Né? Nee? So Jahwe se waarheid is nie 'n gevoel of 'n filosofie nie. Dit is sy instruksies, sy Torah, sy wette, sy gebooie. En dit staan so in die skrifte vir ons gedefinieer. So wat is die leuen? Die leuen moet die teenoorgestelde wees. Want as die waarheid die wet is, dan is die leuen die teenoorgestelde. 1 Johannes 3 vers 4. Elkeen wat die sonde doen, doen ook die oortreding van die wet. En die sonde is wetteloosheid. So sonde is wetteloosheid. Dis my opinie nie. 1 Johannes 3 vers 4, gaan lees dit vir jouself. Daar staan dat elkeen wat sonde doen, doen ook oortreding van die wet. So as jy die wet oortree, doen jy sonde. 2 Tessalonisense 2 vers 10 tot 12. Omdat julle die liefde tot die waarheid, waarheid is die wet, die liefde nie aangeneem het nie. Met ander woorde, julle sê die wet is nie meer nodig nie. Jahwe sal dan 'n werking van dwaling stuur om die leuen te glo. So julle sal glo dat dit nie meer nodig is om die wet te volg nie. Dit is die leuen. Die leuen in hierdie konteks is die verwerping van die wet en wetteloosheid wat die mens van sonde verkondig. Gaan lees asseblief daardie skrifverwysings wat ek vir julle gee vir julle self. Soos altyd moet asseblief nie vat wat ek vir julle sê as die waarheid nie, maar gaan toets al hierdie skrifte vir julle self. So as ek 'n tabel nou moet optrek en ek sê die vader van die waarheid, Psalms 119 vers 142, die vader van die leuen, Johannes 8 vers 44, die gees van heiligheid en geregtigheid is by Jahwe en dan die gees van wetteloosheid is by Satan. So as jy wetsgehoorsaamheid het, het jy die heiligheid en geregtigheid, en as jy nie wetsgehoorsaam is nie, is jy wetteloos. Daar is net die twee. Daar is nie 'n grys area of 'n tussen nie. Daarom kan jy nie lou wees nie. Jy is of warm of jy is koud. Jy is of wetteloos of jy volg die wet. Daar is nie die in between nie. Johannes 8 vers 44. Julle het die duiwel as vader. Hy was van die begin af 'n mensemoordenaar, want hy is 'n leuenaar en die vader van die leuen. Romeine 6 vers 16. Aan wie hulle self beskikbaar stel as diensknegte tot gehoorsaamheid. Is jy gehoorsaam aan wetteloosheid of is jy gehoorsaam aan die wet? Een van die twee. Wat ook al jy kies, daai ene is jou pappa. So of Jahwe is jou vader of Satan is jou vader. Maar die een wat jy gehoorsaam is, né? Want jy is of gehoorsaam aan die wet of aan wetteloosheid. Een van die twee. Daar is nie 'n middelgrond nie. Openbaring 21 vers 8. Alle leenaars, hulle deel in die poel wat brand met vuur en swaal. Alle leenaars, hulle deel is in die poel wat brand met vuur en swaal. Kom ons gaan lees Matteus 13 vers 41 tot en met 43. Kom ons lees. Die seun van die mens sal sy engele stuur en hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val, wetoortreding, en almal wat die wet van God oortree. So hier sê dit ook. En sal hulle in 'n brandende oond gooi. Openbaring 21 vers 8. Alle leenaars, hulle deel is in die poel wat brand met vuur en swaal. En hulle sal in 'n brandende oond gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle Vader skitter soos die son. Wie is hulle Vader? Hulle het die wet gevolg, né? So hulle word gesien as die gelowiges. Gaan lees in die skrifte, moenie mislei word nie. Misleiding is groot. So kom ons som op. Die waarheid is die wet van Jahwe. Die leuen is wetteloosheid. Jahwe is die vader van waarheid, wetsgehoorsaamheid, en Satan is die vader van leuen, wetteloosheid. Moenie mislei word nie.